Goeiemôre my boetie en sissa, wees gegroet in die wonderlike naam van Jesus op hierdie geseënde Vrydagoggend en baie dankie vir die voorreg wat ek het om vir julle te kan bid vanoggend en aan God alle eer, lof en heerlikheid dat ek saam met julle kan bid. Ek hoop dat julle elkeen 'n goeie week gehad. Kan nie glo dit is nou alweer naweek nie, of wat sê ek? Maar aan God alle eer, lof en heerlikheid vir 'n naweek wat voorlê en natuurlik vir hierdie week in ons lewens toegevoeg. Kom ons bid lekker saam. Vader, verskriklik baie dankie. Dankie vir elke dag se voorsiening uit U hand. Dankie vir elke dag se krag en wysheid. Liewe Here, baie dankie dat U U hand oor ons gehou het hierdie week en nog steeds oor ons hou. Dankie dat U ons gedra het, Here, en ons nog steeds dra. Baie dankie, Here. Vader, ek bid vir my boetie en sissa, vir hulle wat by die werk is. Mag hulle 'n suksesvolle dag hê. Ek bid dat hulle sal wysheid en insig hê om hulle beste te kan doen en gee by die werk. Liewe Here, dat hulle oë gerig sal wees op die doel wat voorlê. Ek bid, liewe Here, dat hulle sal weet wie is hulle voorsiener, wie is hulle bron van krag, en dit is niemand anders as Jesus Christus, ons verlosser en saligmaker nie. Asseblief, Here. Vader, ek bid vir die wat by die huis is. Ek bid om hulle dag te seën, Here. Seën vir hulle met dit wat hulle gaan doen vandag. Dit wat hulle hande vind om te doen. Mag dit voorspoedig wees. Ek bid dat hulle 'n verskil sal kan maak in die mense se lewens rondom hulle, of dit nou iets kleins of iets groots is wat hulle doen. Bid ek dat hulle die vrugte daarvan sal pluk. Liewe Here, vir die wat gaan slaap of wat reeds slaap na laasnag se werk, bid ek dat hulle goeie rus sal inkry. Vader, mag hulle kan uitrus vir die volgende skof wat voorlê. Ek bid vir kalmte en rustigheid wanneer hulle slaap, in Jesus naam. Liewe Here, baie baie dankie vir elke gebed wat U verhoor het hierdie week. Dankie Vader vir genesing wat plaasgevind het, vir vertroosting wat plaasgevind het, vir uitkoms wat gebring is. Dankie vir deurbrake en deure wat oopgegaan het. Dankie Here dat U elke gebed vat en daarmee werk. Dat ons gebede nooit op dowe ore val nie. Liewe Here, dat U nooit te besig is of te ver is om na ons te luister nie. Ons loof en prys U daarvoor en aan U alle eer, lof en heerlikheid. Vader, beskerm asseblief my boetie en sissa vandag en ek bid dat U elkeen sal veilig hou waar hulle self bevind. In die wonderlike naam van Jesus is dit my gebed. Dankie Here. Amen en amen. My boetie en sissa, julle moet 'n wonderlike dag verder hê. Kyk asseblief mooi na julleself en natuurlik as dit die Here se wil is, bid ek vanaand saam met julle. Tot dan. Mooi bly almal. Totsiens.